Goeiemôre almal en welkom hier by ons. Werklik 'n voorreg dat ons saam by mekaar kan kom en mense wat saamkom, kondig ons ook nou af. Ons het attestate ontvang van die Gereformeerde Kerk Walvisbaai. Het ons broer Pieter en Lelani Jansen van Vuren en dan hulle kindertjies Johanay, Christine, Ilandri. So julle was nou al vir 'n rukkie hier, so baie welkom amptelik. Nou, nog Jansen van Vuren, ons hoop die Here seën julle en gebruik julle ook in hierdie gemeente. Dan wat ons mense wat ons opneem en dan ook natuurlik asseblief volle vrymoedigheid moet neem om saam met ons nagmaal te gebruik is Zulke Alex en Dion Bruins. En ons bid ook dat die Here hulle sal seën, deel van die gemeente en gemeenskap sal maak en dat hulle ook tot 'n seën sal wees. En dan ook daarmee saam, almal wat aansoek gedoen het tot nagmaal, julle mag saam nagmaal gebruik en ons bid dat dit ook vir julle 'n wonderlike voorreg sal wees. Ons maak ons harte reg om die Here te ontmoet, deur om saam Psalm 25 te sing. En ons sing Psalm 25, dan bly ons staan ook om die Here te roep. Ons ontvang sy seën direk daarna en direk nadat ons die seën ontvang het, sing ons Psalm 33 vers 1 en 11. En dan bly ons staan om saam te bely die apostoliese geloofsbelijdenis en na die apostoliese geloofsbelijdenis bly ons staan vir Psalm 48. So deur die hele tyd bly ons staan. As jy voel jou bene raak moeg, mag jy met liefde gaan sit, dat ons ook mekaar liefdevol in hierdie manier nie te nakom nie. Kom ons sing Psalm 25 wat sê tot u, of vooral vers 4, waar ons sê God is goed in al sy handel en sy pad is enkelreg. En dan die wonderlike, daarom laat hy sondaars wandel in die waarheid van sy weg. Dis nou ons, die sondaars wat wandel. Hy sal met sy hand lei wat verdwaal was en verlore. Wie sagmoedig is, laat hy wandel op sy regte spore. Kom ons sing Psalm 25 vers 2 en 4 en dan roep ons die Here aan en ontvang ook sy seën.
Ons roep die Here aan wanneer ons sê, ek kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. En vir mense wat so roep, antwoord die Here. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Terwyl ons nog so staan, dan bely ons dit wat ons glo, dit wat die Here deurgegee het, dit wat ons uiteindelik ook aan mekaar vasbind. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die lyding van die hel ondergaan het, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Daarmee saam sing ons ook Psalm 48. Psalm 48 sing ons eintlik 'n loflied ook oor die Here wat bo alles is. En dan in vers 4 sê ons wil o Heer wat redding skenk, aan al u goedheid bly gedenk as ons tesame is in die woning. En dit is wat ons doen. Ons wil aanhou aan die Here dink, veral as ons saam is. Kom ons sing Psalm 48 vers 1 en 4 en dan kan ons gaan sit. He
Ons lees die wet van die Here uit Eksodus 20 van vers 2 af. Wanneer ons so die wet lees, dan weet ons dat selfs die begeerte om een van hierdie gebooie nie na te kom nie. Selfs die gedagte dat ek iemand wil skade aanmaak of dat ek iets wil vat, staan my skuldig voor die hele wet. Maar dit dryf ons nie weg van die Here af nie, inteendeel dit bring ons nader, waar ons sê, ons wil met ons hele lewe die Here dien. Ons lees van vers 2 af. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy, of jou seun, of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, en dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slaafin, 'n bees of donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. En daarmee sing ons saam uit Skrifbereiding 9-3, waar ons bevestig, waar ons sê, voor u wet Heer, staan ons skuldig, liefde is die groot gebod, liefde is ons steeds verskuldig aan ons naaste en ons God, ons wil u gebod bewaar, ons word gedryf om u gebod te bewaar, maar ons struikel baie kere, leer ons liefde vir mekaar, maar bo al vir u, o Here. Kom ons sing Skrifbereiding 9-3 vers 1 en 2 en daarna bid ons saam.
Ons God en ons hemelse Vader, hoe wonderlik is dit dat ons voor U kan kom en kan hoor, U is die groot ek is, die ek is wat ons gered het uit die ons sondes uit, soos wat U die volk Israel uit Egipte uitgered het. Maar Here, ons opregte gebede is, wek ons uit valse vrede. As ons hier by mekaar is en ons gaan lewe weer, elkeen met ons eie uitdagings, elkeen met ons eie werke, ons eie families, bid ons dat U ons sal stuur as mense wat alles vir U wil gee. Al ons hande werk, elke meter wat ons stap, elke woord wat uit ons mond uitkom, laat dit aan U behoort. Here, ons bid ook dat U nou met ons sal wees, dat elke woord wat uit die mond van die prediker kom, en elke woord wat in ons ore ingaan, dat dit ook van U af sal kom. Here, ons vra vir lig en vir waarheid, vir insig en wysheid, dat dit wat ons hoor, van U af sal wees, en dat ons dit sal verstaan, en dat dit 'n vasdra plek in ons harte sal kry, dat U woord 'n vasdra plek in ons harte sal kry. Ons bid dat U vir ons 'n rustigheid en 'n vrede sal gee, dat waar daar nog sondes is, waarin ons wil vasklou, dat dit verwyder sal word, en dat ons sal verstaan, dit is al klaar voorbetaal, daar is geen struikelblok vir ons om na U toe te kom nie. Dat daar rus en vrede by U is. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons is besig met Efesiërs. Ons stap so deur Efesiërs van hoofstuk 4 af tot en met hoofstuk 6. En ons het nou al gelees oor die eenheid. Die eenheid wat nie noodwendig beteken ons is eenders nie, baie verskillende gawes, maar ons het dieselfde doel. En dieselfde doel is om na Christus toe te groei, dat ons in Jesus Christus sal wees, en daarom moet ons die ou mens uittrek en die nuwe mens aantrek. En dan wat ons by vandag kom is Efesiërs 4 van vers 25, lees ons tot hoofstuk 5 vers 5, en wat ons daar gaan sien is, wat is dan die riglyne? Hoe maak mens dit prakties hierdie nuwe lewe, die uittrek van die ou mens en die aantrek van die nuwe mens? Ons lees van vers 25. Nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van dieselfde liggaam. As julle kwaad word, moenie sondig nie, en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Moenie die duiwel vatkans gee nie. As iemand 'n dief is, moet hy ophou steel. Hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien. Dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Praat net goed en opbouend. Praat net wat goed en opbouend is, volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goeie kan kom. En moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as die eiendom van God beseël met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitterd of opvleend wees of woedend word nie. Moenie vloek of skel nie. Moet niks doen wat sleg is nie.
Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Omdat julle kinders van God is en hy julle lief het, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde, soos Christus ons ook lief gehad en om ons ontwil sy lewe as offergawe gegee het, ja, 'n offer wat vir God aanneemlik is. Soos dit gelowiges betaam, moet daar van ontug, onsedelikheid in enige vorm of gierigheid onder julle selfs geen sprake wees nie. Grove, ligsinnige of vuil praatjies pas nie by julle nie. Nee, dank aan God pas by julle. Dit moet julle goed besef. Iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe of 'n gierige hart is, want gierigheid is afgoderry, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. Ons lees tot daarso toe. As mens wonder, wat is 'n Christen? Dan is dit vreemd, want baie mense hou nie net van definisies nie, maar ons wil dit kan sien. Gee vir ons stappe. En aan die ander kant, baie mense sê hulle is 'n Christen, en vir hulle is dit 'n vaag idee van iewerste kom ek so nou en in die kerk, nou en dan in die kerk. Ek weet daar is 'n God, en ek weet Jesus Christus het vir my sondes gesterf. Maar as ons weer kyk na wat is die definisie van Christen, dit kom uit Christianos uit, wat maar beteken 'n klein Christus, soos wat Christus gedoen het, so doen julle ook. As ons kyk na wat sê die Heidelbergse Katekisme, sê dit, hoekom word Christus genoem, is omdat hy gesalf is as die Messias, as profeet, priester en koning. Hoekom word ek dan 'n Christen genoem? Want ek word ook gesalf as profeet, priester en koning, en dit beteken ek sal werk, want al drie daai ampte is 'n werksamp. So wat beteken Christen? Christen beteken eintlik iemand wat doen soos wat Jesus gedoen het. Maar meer as dit, want ons lees die Bybel en die gereformeerde lyn is, dis nie net wat jy doen nie, maar dit is wat God aan jou gegee het. Die genade wat jy ontvang het, en ons lees net gou weer vers 1 van Efesiërs 5. Omdat julle kinders van God is, en hy julle lief het, moet julle sy voorbeeld volg. So omdat God ons genadig was, omdat hy ons sy kinders gemaak het, daarom volg ons vir Jesus Christus. So ons gaan kyk, volg vir Jesus Christus, wat beteken dit? Wat is die praktiese stappe daarvan? En dan ook die twee moenies, of dat ons praktiese, fisiese lewe is 'n stryd in die geestelike lewe. Die oproep kom dat ons vir Jesus Christus moet volg sy voorbeeld, sê die 83 vertaling, volg hom, sê die 2020 vertaling, en dis 'n lang lys van wat is ons verhouding met Christus. In die eerste gedeelte van Efesiërs was dit julle is in Christus, omdat julle 'n eenheid is julle een in Christus, groei na Christus toe, was ook Efesiërs 4, word nader en nader aan Christus, ook Efesiërs 4, en dan die oproep, volg Jesus Christus. En 'n volgeling, die disippels,
Disipelskap, volgeling, iemand wat agter Jesus Christus aangeloop het. Daar waar hy gegaan het, daar die disipels ook gegaan, maar hierso gaan dit nog meer wees nabootsers, is die oorspronklike woord eintlik. Nabootsers van Jesus Christus. En as ons dit kan opsom vir die kinders, of eintlik kan verduidelik vir die kinders, nabootsers, wat beteken dit? As jy 'n konsert het, of as jy nuwe bewegings vir 'n liedjie leer, wat doen jy? Jy kyk wat doen die juffrou, of jy kyk wat doen die meneer, en die bewegings wat hulle doen, dit is die bewegings wat jy ook doen. Dit is om 'n nabootser te wees. So dit is die oproep van Efesiërs 5 en Efesiërs 4 is om 'n nabootser van Jesus Christus te wees. Dit wat hy gedoen het, dit doen jy ook. En dit is die fokus moet op Jesus wees, want as die fokus op iets anderste is, dan gaan ons weggaan. En vir die kinders weer, as julle leer fietsry, en vir die ouer kinders, as julle leer karry, wat moet julle doen? Fokus waantoe julle wil ry. Kyk waar jy ry, anders ry jy waar jy kyk. En dis die oproep. Fokus op Jesus Christus, nie net as individuele persoon nie, as gemeente. Waantoe wil ons gaan? Christus toe. En dis ook die oproep in die nagmaalsformulier wat ons nou gaan lees is, rig julle gedagtes. As ons hierso by mekaar sit, gaan dit nie oor iets anderste nie. Dit gaan oor Jesus Christus. Hoekom? Want hy was vir ons die offer. Hy het ons so lief gehad. So ons kan nie as 'n Christen lewe, as ons nie vir Christus ken nie. Ons kan nie as 'n Christen lewe, as ons nie verstaan het wat hy vir ons gedoen het, om deel van hierdie lewe te kry nie. Om hierdie wonderlike voorreg te hê, dat ons gered is, sy kinders is nie. En hierso wil ons net baie duidelik die lyn trek van volg Jesus Christus se voorbeeld. Dit beteken nie dat Jesus Christus net 2000 jaar gelewe het, alles wat ons nodig het vir ons opgeskrywe het, en hy as persoon word nou as ons held gesien, en daarom volg ons dit wat hy sou gedoen het nie. Dit is alles waar. Alles wat ek nou gesê het is waar, maar dit is nie al nie. Jesus Christus lewe nog steeds. En hy regeer nog steeds, hy regeer sy kerk. Dit is nie ons volg iemand se voorbeeld soos wat Confucius, of soos die Boeddha, of soos Mohammed lank terug gelewe het en 'n goeie lewe gehad het en ons wil nou sy voorbeeld volg nie. Ons volg sy opdragte, sy lewendige opdragte. Jesus Christus lewe. En hy stuur ons. Hy het sy lewe as offer gegee. Hy het gesterf, maar op die 3de dag het hy opgestaan en hy het 40 dae later opgevaar na die hemel en hy lewe nog steeds. En omdat hy ons liefhet, volg ons hom. Omdat hy ons liefhet, lewe ons vir hom. En dan sien ons hierdie lewe is nie 'n wees net beter, wees mooi met almal nie. Hierdie lewe kom neer op jou praktiese dag in dag uit lewe. En die gedeelte wat ons hierso het is eintlik 'n vermaaning soos wat 'n
ouer sy kind sal vermaan. Jy weet, as 'n kind iets stouts gedoen het, dan vat die ouer die kind een kant en sê, dit is wat jy nie moes gedoen het nie, hierdie en hierdie, wat moes jy liewerste gedoen het, hierdie. So aan die een kant moenie dit doen nie, en aan die ander kant doen liewerste hierdie. Baie prakties op die man af. En wat eintlik bemoedigend is Paulus skryf hierdie vir die mense, moenie hierdie doen nie. Hoekom? Want die mense sukkel hiermee. Efesiërs was nie die wonderlike, ideale gemeente, jy weet, die kerk was nie vol van sondelose mense nie, maar hierdie word praktiese stappe gegee, want ons het hierdie praktiese stappe nodig. En weer eens dan, hoekom is daar twee kante? Want as jy na die res van die, kom ons sê, sisteme of gelowe in die wêreld kyk, dan is hulle baie erg op moenie. Maar die Here is nie net gelukkig met moenie nie. Wat moet jy doen? Moenie verder steel nie. Fantasties. Maar dit beteken nie geld het nie meer die mag oor jou nie, dat jy nie meer gierig is nie. Wat moet jy doen? Jy moet eerlik werk, sodat jy iets het om te kan gee. Moenie dat geld oor jou heers nie, dat jy nie steel nie. Aan die ander kant, jy kan sê, ek steel nie meer nie, maar dan het jy nog nie gegroei nie. Gee weg. Gee vir die mense wat nood het. En so sien ons is die Here baie uitdruklik met ons heiligmaking, hoe ons behoort te lewe vir hom. As jy gevloek en geskel het, moet jy nie net ophou om daai woord te gebruik nie. Jy moet beter woorde gebruik. Jy moet opbouend praat. Jy moet mense ondersteun. En dis die opdrag eintlik van jou hele lewe. En as mens na hierdie kyk, dan kan mens dit elke keer ook maar terugvat na die wet van die Here toe. Die praktiese riglyne, dit wat ons elke Sondag lees. Moenie lieg nie. Moenie mense seermaak nie. Moenie steel nie. Sien ons, dit is maar wat die wet van die Here vir ons vir jare en jare vereis het. En hierdie praktiese stappe vir jou lewe, kan jy ook sien, dit is meetbaar, voelbaar. Dis die 'n rigting waar jy kan sien hoe die Here, hoe die Heilige Gees in jou werk. En mens kan eintlik 'n hele preek oor elke een van hierdie afdelings maak, en as die Here wil, dan sal mens een of ander tyd daarby uitkom. Maar mens kan hierdie nuwe praktiese lewe eintlik die beste sien wanneer dit kom by die woede. So wat ons hier gelees het is, as jy kwaad word, die meer direkte vertaling is eintlik 'n opdrag, word kwaad. Want daar is goeders waaroor jy kwaad moet word, babas word doodgemaak, geld word gesteel, armes word uitgebuit, word kwaad, maar moenie sondig nie. En dit is hoe fyn die Here wil hê moet ons praktiese lewe wees. Dat as iemand voor my inry, dan kan ek kwaad word omdat die persoon die wet oortree het. Maar dit mag nooit oorgedra word na haat vir daardie persoon nie. Dit mag nooit oorgedra word na skel en lelike woorde nie. Skielik word hierdie praktiese lewe van die gelowige baie moeilik. Maar dit is fyn dinge, moeilike dinge. Ag man, ek kon myself nie gehelp het nie. Ag, almal sou in my geval daai persoon gevloek het. Of as jy in my situasie was, dan sou jy ook daai geld gevat het.
Omdat die Here ons sy kinders gemaak het, is ons sy kinders in elke liewe aspek, in elke liewe oomblik, en hou ons nie net op om die verkeerde dinge te doen nie, maar ons begin die regte dinge te doen. As ons vir die kinders kan opsom, as ek vir jou vra, wat geniet jy? Wat is een van jou stokperdjies? En jy sê vir my, jy hou van visvang. En ek kom in jou huis in, en daar is nie een visstok nie, daar is nie 'n visstok van 'n dag oud nie, daar is net, kom ons sê, Lego blokkies. En dan vra ek, maar ek tog jy hou van visvang? En dan sê jy, ja, ek hou baie van visvang, ek hou van die idee van visvang, maar ek het nog nooit 'n vis gevang nie. Nog nooit 'n visstok vasgehou nie. Dit is soos iemand wat sê, ek is 'n kind van die Here, maar ek hou nie van die idee om hom te volg nie. Ek hou nie van die idee om nie te vloek nie. Ek hou nie van die idee dat ek moet goed praat nie. Dis onmoontlik. Dan lieg jy. En dan sien ons hierdie praktiese deel het ook 'n absolute geestelike deel in die vorm van die twee moenies. Moenie die duiwel vatkans gee nie, en moenie die Heilige Gees bedroef nie. En dan sien ons hierdie praktiese lewe, die dag tot dag se bestaan van ek moenie steel nie, ek moenie geldgierig wees nie, ek moet mooi dinge sê, ek moenie vloek nie, né? So klein opdragie, moenie vloek nie. Maar hoekom moet jy nie vloek nie? Want jy moenie vir die duiwel 'n vatkans gee nie. Hoekom moet jy nie geldgierig wees nie? Want jy moenie die duiwel vatkans gee nie. Moenie woedend wees nie, moenie vir die duiwel 'n vatkans gee nie. Want elke liewe gedeelte van jou lewe word bekyk. En elke liewe deel van jou gedeelte word ondersoek vir swakheid. Want die duiwel en die bose geeste loop soos 'n brullende leeu en wag om mense te verskeur. En as ons 'n bietjie vooruit gaan na Efesiërs 6 toe, dan lees ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Ons is besig met hierdie stryd. En hoe loop ons tot hierdie stryd? Die praktiese, Christelike lewe. As ek besig is om myself te beheers en ek vloek nie 'n persoon nie, is ek nie net besig om my eie lewe of sy lewe te verbeter, is ek nie net besig om 'n goeie persoon te wees nie, ek is besig om teen die Satan te stry. As ek kwaad word en nie 'n persoon haat nie, dan is ek besig om teen die Satan te stry. En in dieselfde sin, as jy besig is om teen die Satan te stry, dan is jy besig om met die Heilige Gees te werk, met God te werk. Want jy behoort aan hom. Jy moet deel word van die koninkryk van God. En wat nou eintlik wonderlik is dat die kerk word vir ons gewys en sê, kyk hierdie eenheid, maar jy as individueel is 'n klein gedeelte van hierdie eenheid, maar jy is so belangrik vir die kerk. Jy is belangrik vir die kerk. En dan gaan ons nog verder om te sê, maar jy het ook jou eie uitdagings. Daardie uitdagings, daai is belangrik vir die kerk, en nie net daai is belangrik vir die kerk nie, daai is belangrik vir die koninkryk van God. Lewe vir die Here. Lewe, selfs die klein gewoontetjies, selfs die klein gedagtes, behoort aan die Here, want dit is ons stryd. Ons het 'n lewende God,
Jesus Christus het vir ons gesterf, maar het ook opgestaan uit die doodheid. Dis wat ons hier gedenk. Wanneer ons besig is met klein praktiese goed, fisiese goeders, die brood eet en die wyn drink, broodjie en 'n wyntjie, klein dinge. Maar dit wys op groot geestelike waarheid neer. Jesus Christus het vir ons gesterf, sodat ons kan lewe, en sodat ons vir hom kan lewe. Amen. Ons gaan direk oor na die formulier van die viering van die heilige nagmaal, en baie keer as mense sê, hier is nou die tyd vir die formulier, hoor mense, dit is ook nou die tyd waar ek kan bietjie wegraak, nie hoef te konsentreer nie. Wat die formulier is 'n preek, wat lank terug geskryf is deur 'n groep mense wat baie slimmer is as ek. Dit is 'n preek juis ook om ons gedagtes te rig op die Here. So kom ons hoor saam. Nou geleentheid vir die liefdesdiens, vir kollekte om opgeneem te word. Onder die diens gaan dit vir die diens van barmhartigheid, en dan by die deure gaan dit vir die synode of dan die klasseskas, dat ons alles kan doen wat ons moet doen in klasses en in nasionale synode verband. Ons gaan die wêreld weer in met lied 308, waar ons, dit wat ons nou net gehoor het, ook uit Efesiërs, waar ons dit bevestig. Neem my lewe en laat dit, Heer, U gewy wees meer en meer. So my hele lewe laat meer en meer aan die Here gewy is. Dit is wat ons ook met die nagmaalsformulier sê. Laat my hart gedurig juig
en van dankbaarheid getuig. Neem my hande, maak hulle sterk, diensbaar in die goeie werk. Neem my voete, skoei Heer met bereidheid tot die eer. En dan vers 5 eindig ons met die oproep, rig my wil, my gevoel en daad altyd na u wyse raad. Laat alles wat ons het, elke liewe klein dingetjie gewy wees aan die Here. Kom ons sing lied 308 vers 1, 2 en 5, dan ontvang ons ook die seën van die Here en bevestig dit alles met die amen. Ontvang die seën van die Here en gaan lewe vir hom. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Afkondigings ook vir ons week vorentoe as gemeente, as kerk. Die Bybelstudies, dus Dinsdag is dit 10:00 die amandelbloeisels daar by Abendvriende en dan 6:30 die gemeente Bybelstudie vir die Koinonia geleentheid. Dit is elke tweede week, so dit beteken dit sou hierdie week gewees het met nagmaal, skuif ons dit uit na volgende week. So geen Koinonia vanaand nie, maar wel dan volgende week. En ons gaan deur die geloofsbelijdenis van Nicea, maar ons onderbreek dit vir hierdie week om oor die woede van God te praat. Die woede van God en veral hoe dit gesien word in Jesus Christus. Dan ter approbasie, kerkraad het vir broeder Brendan Marits beroep as diaken. Ons bid vir hom nog die wysheid daarso toe van die Here. En dan het die kerkraad ook vir, dis nie op die bord nie, vir oom Isak Engelbrecht beroep as ouderling. So ook baie sterkte met die oorweging dat die Here vir julle albei sal wysheid gee. Dan katekisasie hierdie week is daar geen, maar volgende week is dit les 3 vir die laerskool en vir die senior fase en saam gaan ons Psalm 127 leer ken. En dan die belangrike datums is die gemeenteete, dis vandag. Ons kom eet saam, asseblief, jy is welkom, kom eet saam, dat ons ook die gemeenskap kan ervaar, dat ons mekaar kan geniet, dat ons mekaar kan opbou, en dan ook die atletiek is die 14 en 15 Februarie is dit Napsoese atletiek in Gobabis, en dan die 21ste en 22ste Februarie is dit Napsoese atletiek in Sumeb, en met dit baie geluk aan almal wat aan die atletiek deelgeneem het hierdie afgelope naweek. Ek hoor baie goeie dinge van almal
wat deelgeneem het, ver gegooi het, lekker gespring het, mooi gehardloop het. Ons is dankbaar vir die gawes wat die Here vir ons kinders gee. En dan verdere meelewing, het ons gebid, maar ook kan ons nog steeds dink aan Bianca van Sail. Sy was geopereer, die operasie het goed gegaan, hulle doen net nog ondersoeke en dan sal hulle besluit of sy kan huis toe kom. Dan die Cecilia, sy operasie was 'n sukses en sy moet nou nog herstel. Dan Nadine wat geopereer is, dit is ook goed afgeloop. Ons is dankbaar sy kan al vandag weer saam met ons hier wees. Ons bid vir goeie herstel vorentoe. En dan ook vir Isak Engelbrecht Jr. Hy word die 11de Maart geopereer en dan is dis plate wat ingesit word. Ja, so. Plate wat uitgehaal word. So ons bid ook daarvoor. En dan verjaarsdag hierdie week is daar geen nie. So ongelukkig geen verjaarsdag nie.